Hi, ek is Dani Leroux. En wat gebeur wanneer jy ophou om probeer om perfek te wees? In 'n wêreld waar ons daagliks gebombardeer word met beelde van perfekte lewens en onberispelike suksesse, is dit maklik om te voel dat ons nooit genoeg is nie. Ons streef daarna om sterk en selfversekerd voor te kom, altyd ons beste voetjie voor te sit. Tog lê daar 'n onmiskenbare krag wat ons probeer vermy. Dis kwesbaarheid, daardie gevoel van blootgestel wees en onveiligheid is iets wat ons almal probeer ontduik. Ons wil nie swak lyk nie. Ons wil nie teleurgestel wees nie. En ons wil nie fouteer nie. Maar wat as ek vir jou sê dat juis in daardie oomblik van kwesbaarheid ons ware krag lê? Wanneer ons ons kwesbaarheid erken, begin ons die wêreld wys wie ons werklik is. Dit vereis ongelooflike moed om jou ware self te wees, om jou vrese, onsekerhede en swakhede bloot te lê. Dis in hierdie oomblikke van openhartigheid dat ons diepste verhoudings gebou word en ons grootste groei plaasvind. Dink aan 'n tyd toe jy werklik kwesbaar gevoel het. Miskien was dit 'n oomblik van verlies, 'n oomblik van mislukking of 'n tyd toe jy moes erken dat jy hulp nodig het. Hierdie oomblikke het nie net uitdagings nie, maar ook die geleenthede om jou innerlike krag te ontdek en te bou. Deur jou kwesbaarheid te aanvaar, gee jy jouself toestemming om menslik te wees, om foute te maak en om daaruit te leer. Daar is 'n ongelooflike bevrydende krag in die erkenning van jou eie menslikheid. Wanneer jy ophou om probeer om perfek te wees, begin jy 'n pad van selfaanvaarding en liefde vir wie jy werklik is. Hierdie selfliefde is die fundament van ware innerlike krag. Dit stel jou in staat om met ander te verbind op 'n dieper, meer betekenisvolle manier. Want mense reageer op egtheid en eerlikheid. Om jou ware self uit te leef, beteken om te erken dat jy nie altyd die antwoorde het nie. En dit is heeltemal aanvaarbaar. Dit beteken om jou vrese in die oë te kyk en voort te gaan, selfs al voel jy broos. Dis hierdie aksies van moed wat jou ware innerlike krag openbaar. In 'n samelewing wat dikwels die illusie van perfeksie bevorder, is dit 'n daad van rebellie om jou kwesbaarheid te wys. Dit is 'n verklaring van selfaanvaarding en 'n getuienis van innerlike krag. Deur jou ware self te wys, inspireer jy ander om dieselfde te doen. Jou moed en kwesbaarheid te wees kan 'n kettingreaksie van egtheid en diep verhouding skep. So die volgende keer as jy voel dat jy jou kwesbaarste self is, onthou dat dit juis daar is waar jou krag lê. Omhels jou ware self met al jou foute en tekortkominge en ontdek die onskatbare krag wat daarin skuil. Jy is genoeg, net soos jy is, en jou kwesbaarheid is 'n teken van jou ongelooflike moed en krag.